sedert die corona crisis nou begin het, is die mense hier langs van Woodline Village, ja, is hulle in 'n groter crisis, want hulle het sekerlik almal hulle werk verloor. So ons het 'n boodskap uitgegee dat ons wil geld insamel, aangesien mense nou nie self kan kos bring nie. So ons het seker so R112,000 binne die 2 weke ingesamel. En ons help ook 2 ander plekke, Sama en Melusi en dan ook Cemetery View, wat hier agter Woodlands Mall is. So as jy graag wil geld gee en ons kan help, sal ons baie dankbaar wees. En ons is vandag besig om te pak. Daar is so 922 huishoudings in Woodland Village en ons gaan vir elke een daarom so 5 kg meel ontbytpak, 'n bietjie baked beans, soppoeier, sout en soja kan gee. Ja, en ons het die personeel van die Moreleta Parkse gemeente hier om ons te help vandag. So ons is baie dankbaar daaroor. Ek wil net graag sê dat hierdie hele poging is ook SA Cares wat ons ondersteun en die Informal Settlements Forum, as ook die Universiteit van Pretoria, so dis eintlik 'n wonderlike span poging van verskillende kante af om hierdie moontlik te maak. So dis regtig 'n storie van hoop en eintlik gaan dit nie so groot verskil maak nie, want dit gaan miskien 3 of 4 dae se kos wees, maar ons glo dat natuurlik kan dit vir iemand iets beteken.